Die 16-jarige Anrike Barnard is hartroerend met 'n gedenkdiens in die Baptiste Kerk in Bloemfontein gegroet nadat sy vroeër die week oorlede is. Sy was vir 2 weke in die multi-hoësorgeenheid in die Life Rosepark-hospitaal nadat sy ernstig in 'n motorongeluk beseer is. Die eerste ding wat ek vanoggend kan sê is dat Anrike wel die grootste One Direction fan ooit was. Maandagoggend 2:30 het ek 'n boodskap op my foon gekry dat Anrike se stem stil is. Ek is seker, ek is nie enigste een wat kan vra hoekom hierdie ding met Anrike moes gebeur het nie. Want sy het dit verseker nie verdien nie. Sy het nie verdien om die laaste week van haar lewe so te gelei het nie. Sy was baie baie lief gewees vir Stevie Stampies. Nou, van die mediese personeel as jy van hulle hier is, sal julle kan getuig dat sy vir julle geskryf het en gesê het sy wil Stevie Stampies hê op die stadion. Maar so het hulle Stevie Stampies voor haar uitgepak en het sy met haar goeie smaak 'n tongtippie toets gedoen en die verskillende geure op haar tong gesit. Dit is wat Anrike gesmaak het. Sy het nie die dood gesmaak nie, sy het Stevie Stampies gesmaak. En ek glo God is groot genoeg om in sy wêreld vir 'n paar fonteine daarvan en geure wat jy nog nie eens kon uitdink nie. Miskien is hy beheer daarvan. Maar die dood het sy nie gesmaak. Sy het wel, wat die psalm op die skerms gesê, sy het gesmaak dat God goed is.